Innovative, fresh, critical. Innovasie, vooruitsig en hoop. Ek dink dit is belangrik dat 'n mens altyd 'n toekomsvisie moet hê, iets waarvoor ons mik en dat daar hoop sal wees vir die toekoms. Future focused, practical and inclusive. Sien is glo. Want adviseurs en produsente wil graag sien wat gebeur en dis hoekom die persele so waardevol is en die velddae wat Advico baie gereeld reël in ons streek word baie goed bygewoon en ons kan sien en glo wat daar gebeur in die wingerd. Trendsetter, unique and very energetic. So I would say fresh, energetic and community. Collaboration, it would be future, and the last one would be inclusivity. Vir my is die belangrikste, ek dink is 'n baie innoverende inisiatief. Dis baie belangrik vir my ook dat dit streeks gefokus is, dat dit nie noodwendig op 'n proefplaas gedoen is, die proewe soos wat dit voorheen gedoen was nie. En ook seker een van die heel belangrikste goed, dis relevant. So dit is vrae wat ons wil beantwoord hê wat beantwoord word. So my drie woorde om Advico te beskryf is dis innoverend, dis relevant en is streeks gefokus.